Thanks for watching. Hit like and subscribe for more fantastic content. Engel, wil je iets hieronder rijden? Nee. Nee, ik heb gewonnen, ik denk dat lesjes voor iets doen. Sorry dat ik het vergeet. Welkom, welkom. Kom Asie. Bro, ja, jij alweer je fucking ass. Ja, Good luck, go. Bro, het voelt nou zo weer dat ik niet net challenges heb nou. Dus dat is net fucking om te doen. ik kan Asie, ja. Dus wat doen de mensen nou? Dan speel je net voor je kennis. Dan moet je maar Nou, maken ga ik maar net prestige. spelen. Ja, ik speel helemaal om te fucking prestige, bro. Mensen kwaad te maken met al geweer. Lijkt me dus dit. De kist is op je bij. Toen zou ik ganz uitkrijgen. Ja, maar dit vat ook zo lang, bro. Maar ik kan het letterlijk maar niet los. Jullie zeggen als het blauw. Je kan? Trias. Dus het is een paars en blauw. Ik was wit. Stukje Ja, weer, ja. kon zien. Wat is jou wit? Ja. Sien bro, dat is een myth, bro. Ik heb Ik heb gezegd. hem nog Je nooit fucking jaag jou dromen daar niet rond. Hè. Nou, als het staan niet, Janna. Dat hebben we lang al bannetje al gemaakt. Ja, stop bro, dat is goed. Ja, zoek niet even meer aan. Ja, bro, ek het letterlijk, hierdie was my dropspot op 'n tyd hou. Ek het elke liewe map hier gevolg land en al alles gesoek, bro, tot die zone nie tot gaan toemaak. En ek het nog nie een keer 'n reg gekry nie, bro. Ons vat die mense vir 'n boost. Duidelijk. Dan zou je challenge unlock. En moet ik niet kost 3 kills krijgen. Nope. Oh, is fucking zone. Ja, bro. Hij fucking wel. Dat heb je gegooid. Ou skaboer. Wat kak jy, John? Wat is er in dit? Hier kan bij aan. Bro, die ou wie se lou dat daar is, ek sal net 'n fucking stak met 'n sticky grenade hou. Dog hy gewoon weghardloop die dompoes. Dan gaat hij terug met zijn lou dat. Weet je dat jij maar afgeland is. What?
Ek het in sy gevreet gegooi met 'n fucking axe. Moet hom nie doodmaak nie. O, shit. Wat? In sy gevreet gegooi, bro. Ja, kiri. Ja, kiri. Kom, maar die pakken weg, hardloop hê. Mooi. Nee, op poes. Ek swing tap. O, jare. Kom. Ons sy laaste camera is te doen. Jo, ek kom bro, ek kom. Kom ook. Ek snik graai 2 fucking honde. Wat is die idee? Maar ek het laat weer. En dit was kak altyd van hulle. Oh, is die shields gepakt. Oh, zo. Oh shit. Waar kijk je? Ja, die M15 is nog wel te fok, bro. Ek kan nie hierdie probeer. Ja, die skaapboer oukie is kak, bro. Ek het hom al 3 keer doodgemaak. Hy fucking kom net van agteraf, dis so fuck hom op die. Hy skaapboer nie pas op, ek is nie half. Nee, dit blijft. Ik weet hem niet, laat Je kan niet doodmaken. Kom. Bro, jy is die wolf en ek sê houtkop wat sy Kom. skape gaan steel. Fucking nat, naai. Gewoon met de schoolstreek. Wauw. Niet Is al het? bij jou niet. Is dit? Is dit? Gebreek al bij je. Hierso, as hy het hom. Dankie bro, jy is 'n fucking lifesaver. Oké. Hier ben je trouwens. Het jy hom dood gekry? Een schoolstreek. Precision. Ja, kom ons gaan almal koop maar 'n fucking score streak. Kyk of ons daai kak gedoen kan kry, bro. Ek kan nog fucking 5 doen. Eter, bro, ek het doos baie geld. UAV. Oh shit, gooi ik die schoolstreek op mezelf. Bro, het jy al ooit 'n point blank long shot gekry? Hoe die poes werk dit? Blond. Your squad may be in the safe zone. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Ik mag hulle lei, dan kan je hulle gooien met de schoolstreek. 1 sekonde. Fucking, iemand is klaar. 18. Oké, dan kan ik dan. No more second chance. Oh Van shit. agteraf. Ja, shit, krijg maar. Brand ook. Fucking houtkop van de wish af.
Moet sommer bliksin daar. Pokken huis toe ry met die gewone toespruit. Ja, we gaan nou weer terug tot Wat? Werk gou baie. ja, vir baie keer. Get back into the top five. Five squads still operational in the AO. Oh. Dis hy het jou geëet. En ek het dus die heel eerste squad op hom gehad. Buy station Bro, is sien jy in daai buy station also? In die middel agter voor jou. hulle vir jou kom agter jou. Jy kan hy zip op Gaan nou pad op. en ek gaan nie oor. O, okay. Baie. Sommer 'n lady koop in die middel gooi. Kom na jou. Sorry, ek het nou 'n bietjie te vinnig gekoop hierso. Akkoord 3K. Ek het Liam. So, dan kom ons. Hierso kom hulle. Loadout drop heading your way. Hier kom hulle. Ek het een. Bro, jy kan net nie met hierdie halve weer beklei nie, bro. Hy's daai gun. Damage, die buite. It's one shot. Oh, shit. Nice. Nice vanaf. Wie? Daar is hy. Check hoe's ek bo, ek het die min